Ek het so 'n dag of twee van tevore melding gemaak van die wonderlike voorreg wat ons het om te kan skryf. En dit is 'n groot voorreg. En daar was heelwat reaksie op daardie boodskap. En iets wat ek eintlik nie aan gedink het nie, het my getref terwyl ek na die boodskapies gekyk het. En dit is al die emojis wat daar gebruik word, die vinger duim wat opgelig word en die gebedshande, ag ensovoorts ensovoorts, en die glimlaggies. En ek besef ons is eintlik so bevoorreg om op verskillende maniere te kan kommunikeer. En in hierdie bestaan is vriende uiteraard natuurlik geweldig belangrik, want hulle vriende help ons om die lewe te vul. In Spreuke 17 vers 17 sê Salomo, op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Dit lyk vir my so of vriende 'n ander rol sal vul as broers. Want broers moet in nood daar wees, maar vriende is eintlik altyd daar. Hulle is daar en hulle vul jou lewe. Jy kan altyd op 'n vriend se liefde reken. En in Johannes 15 praat die Here Jesus met sy disippels. Hy sê daar van vers 14 af, hy sê, julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Hy sê in vers 15, ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. So dis baie duidelik dat vriende ook in die lewe van ons Here Jesus geweldig belangrik was. Ek sluit af met 'n aanhaling uit Lukas 16 vers 9, waar die Here Jesus 'n baie belangrike uitdaging en 'n geleentheid bied aan elke gelowige. Hy sê, en ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon. Dit is 'n ander term dalk vir geld en materiële waardes en so aan. Hy sê, gebruik hierdie dinge om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige wonings sal ontvang. So dit is baie belangrik dat ons nou, terwyl ons hier op aarde is, geleentheid sal gebruik wat aan ons gebied word om ons finansies so te gebruik dat ons eendag in die hemel vriende sal hê wat sal sê, jy het jou geld so aangewend dat ek ook hier saam met jou in die ewigheid kan wees. Hulle gaan jou daar verwelkom, sê die woord van die Here. Vriende wat jy nou maak, die regte werk met jou geld. Gaan lees dit gerus weer en ek hoop jy gaan dit ook so geniet soos ek dit waardeer het. En ek sê vir jou, loop mooi.